Jy's net stil luister net vir my. Jesus Christus genees jou nou. Van jou hoof. Jy stil wees, jy ontvang het nou. Jy hoef het eerst te vat nie, daar gebeur het jou. Recht hier jou lichaam, jy gaan voel hoe trek elke ding los. Daar sy, daar sy, daar sy, daar sy, daar sy, recht hier jou nou. Dis sy, dis sy, dis sy, dis sy, vry, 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 daar sy. Ja, daar gaan die laaste. Daar gaan die laaste, daar gaan die laaste. Yes. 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 Sê gaan my wat jy nie kon doen. Tel hom op. Nog, oog, swaai hom. Swaai hom. Kijk aan. Kijk aan. Op, nog een keer. Op, af, swaai. Swaai. Waar is die pijn? Swaai. Swaai hom net. Kon jy hom optel? Nee, kon jy. Glad nie, tel hom jou. Dankie Heere Jesus. Sebastopol, dankie Heere. Thank you for healing those joints, Lord. Probeer weer vir my. Luister gaan gooi. Wat was verkeerd met jou? Ek is vol spasmas en my kniere en your joints. My joints was absoluut ontsteek as gevolg van osteoarthritis. Okay, en kon jy jou arm op wat? Ek kon nie my linkerarm optel nie. Glad nie. Nee, ek kon. Swaai hom 'n bietjie weer vir ons. Kom nie saam. Halleluja. Halleluja. Thank you Lord. Ja, toe dat jy is. Daar was die knop. Dit was my linkerkant, my heup. Jou been, jou heup, goed. Ja. Vat vir my, hardloop is te eenvoudig. Ons gaan spring. Klim vir my hier op. Ek gaan jou wys wat het met jou gebeur. Ek wil net met 3 trappies afspring. Doef, doef, dis bietjie ver om eens te keer te spring. Spring tot die, spring tot die, spring tot die. Spring, spring. Nog, nog, nog. Geen pijn nie, vry, gesond. Dankie, Heere. Thank you, Lord.